2020 was 'n jaar waarop niemand van ons kon voorberei nie. Maar teen alle waarskynlikheid het ons hier by In en Om Platteland gedeel met ongelooflike stories, mense en besighede. Baie dankie aan elke plattelander wat gereeld ingeskakel het vir ons episodes en elke besigheid wat hierdie reis van ons moontlik maak. Kom ons gaan kyk na 2020 se hoogtepunte. Ons het ook baie verrassings vir julle vir 2021. So, bly ingeskakel. GP, net om 'n bietjie konteks te skep, weet jy wat was my eerste ervaring of bekendstelling aan jou? Nee. Ek dink dit was interkulturele kommunikasie en jy het jouself aan ons voorgestel en jy het op die houtbanke gespring met 'n boeremusiekie self, jy het die tune self gemaak en jy het iemand gegryp toe nou toe jy nou afklim van die tafel af en jy het toe nou gesokkie daar so op die maat van jou musiek. Ja, in my jong dae. In jou jong dae. Hey Natasha. Welkom hier so in Klerksdorp. Baie dankie. Maar as ek nou mag vra, wat maak Koos van Merwe in Klerksdorp? Natasha, ek is eintlik soort van 'n ou semi-Klerksdorper. Ek kom al vir meer as 20 jaar Klerksdorp, want my ma bly hier en nou bly sy in Stilfontein en my sussie en my broer is daar in Stilfontein. So as ek 'n kans kry, dan stop ek hier. Om te besit. Ek mag nie 'n leeuw besit nie. Doll, I didn't even know. Up until now, I didn't know what a knoffel was. Die volgende oefening is weer toon oefening en ons gaan met albasters of pebbles werk. Jy, Tannie Elise, kan gou vir my sit. Jy moet dit by die huis oefen. Jy gaan 'n paar albasters vat en dan kan jy vir my dit optel en in 'n bakkie gooi. Mite nommer 4. Eindstowwe bevat sogenaamde mikroskyfies wat die regering in staat stel om mense op te spoor. 'n Baie lekker vraag. Ek dink dit is tegnies onmoontlik. As jy dink daaroor, baie van die immuniserings wat selfs gekry word in die staat, sal een botteltjie moet 10 kinders uitgeënt word. Ek weet nie hoe spoor die staat 10 kinders se doen en later op die sterkte word. Vandag is ons saam met Manel Botha. Hallo. Wat 'n voorreg om jou te hê. Dis regtig amazing. Wat ek dink jy het regtig baie blootstelling nodig in Klerksdorp, maar vir die mense wat jou nie ken nie. Wie is Anel? Waar het jy gematrikuleer? Waar is jy gebore? Waar kom jy vandaan? Getroud? Vertel my 'n bietjie meer van jouself. Anel is 'n doodgewone meisie. Ek is gebore in Mafikeng. Ek het daar skool gegaan. My pa was onderhoof vir die verkeersdepartement, my ma het vir die ambassade gewerk, Suid-Afrikaanse ambassade. Daai tyd was nog Bob geweest, Bob Botswana. En doodgewone plattelandse meisie wat net per toeval die werk doen van haar drome. Ek mag mense mooi aantrek.